Terwyl skooliere van graad 1 tot 6 by Laerskool Jan van Riebeeck in Kaapstad slenterdrag kon dra op die laaste dag van die skooljaar, moes die graad 7 steeds in hul uniform opdaag. Maar ook net sodat hulle dit kon nat kry. Maar wat is die plan nou dat skool verby is? Ek gaan die vakantie net meestal ontspan en met my vrienden uitham en letterlijk weet ding wat ek wil. Ja, vir die vakantie is ek so'n bietjie onzeker, maar ek weet my familie kom af. Ons gaan bietjie met hulle kuier en net bietjie rus en gereed te wees vir 2014 en ek is toekomst om te sê ek gaan Laerskool Jan van Riebeeck.